Ons gesels nou oor verhoudings deur aanmoediging, juis oor die feit dat betekenisvolle verhoudings ons help om beter te kan floreer. Nou, ons word elke dag oorval met literatuur, met blogs, met YouTube-video's, met flieks wat klem plaas op selfverbetering. En dis 'n baie groot industrie nou, waar ons sien dat mense nie net afrigters of coaches is by sport nie, maar ook vir enige iemand wat lewensafrigting nodig het. En dis nie 'n verkeerde industrie nie, dit help mense juis. Dit word gedryf in hierdie uiters kompeterende wêreld waarin werksgeleenthede nie vir almal genoeg is nie en bovendien bedreig word deur die koms van kunsmatige intelligensie. So ja, selfverbetering is beslis nodig. Nou Jesus ontmoedig nie selfverbetering nie, maar hy wil hê selfverbetering moet ook ander mense insluit. Hy moedig ons aan deur die skrywe van Hebreërs in Hebreërs 10 vers 24, laat ons ook na mekaar omsien deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Dan ons help mekaar, ons rig mekaar as dit ware af daarin deur aanmoediging. Want volgelinge sien na mekaar om deur aanmoediging, want dis op 'n manier waarin ons teenwoordig is, soos Jesus, vir mense as aansporing vir daardie persoon se lewenswedloop. En so groei ons individueel, maar ons groei ook saam om al hoe meer die beeld van Jesus te weerspieël in hierdie wêreld. Die sielkundige navorser Carol Dweck sê dat opregte aanmoediging wat klem lê op die proses en die groei, vorm die grondslag juis van wat sy 'n groei-ingesteldheid noem, en dit help ons om beter te floreer. Want mense met 'n groei-ingesteldheid dink nie meer, ek is nou maar so gemaak en so laat staan, ek kan nie verander nie, maar hulle voel hulle kan steeds verbeter. Aanmoediging help juis, al is die pad hoe lank of hoe onseker, om die persoon te help om voort te gaan en te groei. So bid vandag en vra, Here, vir wie kan ek aanmoedig wat dit vandag nodig het? En gee vir my die woorde wat ek kan gebruik om iemand te help opbou. En nie net sal dit die persoon aanmoedig as jy dit doen nie, dit sal ook jou verhouding met die persoon positief bou en dieper vertroue skep. En dit help jouself met eie aanmoediging. Leef geïnspireerd.